Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. Goeiemôre, baie welkom by Stroomop. Dis Nuuspod se daaglikse kyk en kommentaar op koerantvoorblaaie en ander aanlyn nuus. En ons hoop maar altyd dat ons onbevooroordeeld kan wees. Ek weet nie of mense dit altyd regtig 100% kan deurkry nie. Ek dink mense gedagtes, jou diepste denke, skemer tog maar deur, of soms speel hulle sommer net uit, maar baie welkom in elk geval by hierdie program waarin ons 'n bietjie kommentaar lewer op nuusgebeure. Baie jammer oor Vrydag, ons het toe nou 'n beerdkrag ondervinding daar in Pretoria gehad, wat toe nou alles in die wiele gery het. Ek is hierdie week weer in Pretoria, vandag vat ek my dogter terug Pretoria toe, maar die plek waar ek gaan bly, sê hulle vir my, het daarom nie op daardie tye wanneer ons uitsaai beerdkragskedule nie, so ons behoort heel normaal op die skedule te kan voortgaan. Maar kom ons gaan kyk, sonder verwyl, wat gaan in vanoggend se nuus aan? Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Ek wil vanoggend so 'n bietjie kommentaar lewer op Max de Pre se nuutste insig. Het behoort seker goed die grootste deel van die program vanoggend te beslaan. Verskoning vir die wat nou baie meer nuus wil hoor. Nou, maar ek dink tog is 'n bespreking wat 'n mens behoort te voer, of iets behoort te sê daaroor. Max de Pre kom toe nou vir die tweede keer uit, nadat hy verlede jaar hier vroeg in 2021, dink ek, min of meer met dieselfde gedagte na vore gekom het, en hy sien nou die nuwe lig. Hoekom hy nou vir Afriforum en solidariteit in 'n nuwe lig sien? En hy publiseer dit nêrens anders nie as in Sunday Times. Ja. En dit veroorsaak nou 'n groot sensasie onder 'n klomp mense, en sê, kyk hier, wat sê Max nou? Uiteindelik sê hy nou iets ook goed oor Afriforum en solidariteit, want vir die van julle wat nie weet nie, Max de Pre het vir baie jare nog geen ooghare vir Afriforum en solidariteit gehad nie. Op 'n baie lelike manier soms. Hy het hulle as ver regs beskryf. Ek soek nou daai een ding, daar sy, in 'n tweet byvoorbeeld op 29 Junie 2017, skryf hy, Afriforum is not a civil rights movement. It's a nasty right-wing political lobby and fear peddler focused on ethnic mobilization. Hy het min of meer dieselfde gesê eendag na 'n program wat ek op Monitor gehad het, waarin ek 'n ontleder van Afriforum of solidariteit gehad het, om deel te neem aan die program, die toe vir Pieter de Tooy bygekom, omdat hy vir Afriforum bygekom het, en Max was bitter ontsteld geweest, dat 'n mens 'n regse ontleder op 'n program soos Monitor kon toelaat, om vir Pieter de Tooy sleg te sê, net nie dit nie, asseblief. Hoe durf hy vir Pieter de Tooy sleg sê, want Pieter kap dan nou vir Afriforum, en so het Max nou al vir baie jare, amper ag man, dit gaan nou seker 'n bietjie oordrywing wees, ek sê haatveld tog, maar dit grens baie naby daaraan, as 'n mens kyk na die taal wat hy gebruik het, al teenoor die twee organisasies, die goed wat hy daarvan van hulle gesê het, van hulle leiers al gesê het, en die feit dat hy die werk wat Afriforum en solidariteit tot dusver gedoen het, afskryf teen dit wat hy 'n vrees onder Afrikaners noem, en 'n sekere ingesteldheid.
Nou kyk, ek weet nie of Marx dit weet nie, maar daar's 'n hense verskil tussen regs en konservatief. Enige goeie taalkundige, enige joernalis behoort vir jou te kan sê, en ek weet Leopold Scholz het eenslag 'n baie goeie artikel, rubriek daaroor geskryf, oor die verskil tussen dit wat ons links en liberaal en regs en konservatief noem. Die kritiek wat Max al die jare nog op AfriForum en Solidariteit het, dink ek getuig van iemand, en nou wil ek baie versigtig wees om nie vir Max persoonlik hier aan te vat nie, maar net die argument. Maar dit gee vir my die idee dat Max het voeling verloor met die groter deel van Suid-Afrika se samelewing, en dan minstens die Afrikaanse deel daarvan. En dat hy nie meer die meningsvormer is wat hy voorheen was nie, en dalk nie altyd besef nie, as ek so arrogant mag wees om dit te sê. Want dit is so, ek dink Max het 'n baie belangrike rol in die Suid-Afrikaanse media gespeel, en soms speel hy dit selfs nog, tot 'n mindere mate, maar ek dink ergens kan 'n mens seker mag gaan rus ook. Veral as 'n ou begin rondop, soos wat dit vir my op die oomblik voel, Max doen. En die saak oor AfriForum en Solidariteit is een van daardie sake, waarin ek dink hy hop regtig rond, en ek dink daar's 'n stukkie hoofvaardigheid in hierdie rubriek wat hy nou geskryf het, en uiteindelik dankie tog, Max de Pre het nou uiteindelik vir AfriForum en Solidariteit toestemming gegee, om maar Suid-Afrikaners te mag wees. Die gebruik van die taal wat hy daar het is en ek wil daardeur gaan, ek wil nou daardeur gaan. Ek wil net vir jou daarop weer, want dis nie 'n nuwe ding wat Max doen nie. Ek weet hy het dit met Helen Zille ook al gedoen. En hy het daar so kort van as wat jy iemand 'n rasis kan uitkry, het hy dit al gedoen. Sonder om konteks in ag te neem en vaste klou aan lyk vir my daar's 'n sekere soort ontleder, 'n sekere soort kommentator, 'n sekere soort Suid-Afrikaner wat ergens vasgehaak het, diep deur aan die apartheidstyd, en lyk vir my 'n Kasper en 'n klomp polisiemanne in 'n township sien skuil agter elke bos wat hulle sien. En ek wil dit sê dat selfs hierdie vergunning van hom, as ek dit nou in aanhalingstekens kan sê, is op 'n onbillike, hoofvaardige manier te doen. Ek dink dis goed dat Max dalk sy standpunt verander het, dankie tog. Iemand moet ergens die lig kan sien, maar dis onbenullig. Dit maak nie saak nie, want in weerwil van dit wat Max sê, en weerwil van dit wat ander vyande van Solidariteit en AfriForum sê, het hulle doodgewoon voortgegaan en hulle werk gedoen. En ek wil nou stukkies kommentaar daarop lewer as ons deur die teks gaan, maar net vinnig om vir jou daarop te wys, Helen Zille ook gister, for years journalists like Max de Pre were considered thought leaders ahead of the game. But for at least 15 years, it has been clear to any informed individual that AfriForum's role is to make communities immune to state failure. This dawns on Max in 2022. Vat 'n slukkie kaptein se moer hier op, Max. Môre. Wat is hy man wat vir 100 jaar geslaap het? Max de Pre. Net 'n grappie, Max. Net 'n grappie, man. Maar regtig waar. Ek wil net so 'n bietjie deur daai teks gaan. Want
Why I'm seeing AfriForum and solidarity in a new light. There should have been no place for hoor wat skryf hy. There should have been no place for organizations such as AfriForum and Solidarity in South Africa by 2022. They form a self-assertive movement of the former oppressive class that is exclusively Afrikaans and Christian and advocates self-government, not exactly in harmony with our constitution, which seeks non-racialism in a secular unitary state. After centuries of white domination and oppression, a resurgence of Afrikaner nationalism feels inappropriate and undesirable. I have in the past accused Solidariteit, of which AfriForum is the more political rights organization, of dangerous ethnic mobilization. Other critics have described it as the greatest danger to our democracy, and in the broad black community, the name AfriForum has become synonymous with Afrikaner arrogance and even racism. Maar is dit nie die grootste klomp twak denkbaar nie? Askies, Max, man. Jees, man, dit is nou nie vir my lekker om dit te sê, maar goeie genigtig, man. Ek het dit voorheen, het 'n ander benaming gegee, maar ek het nou op grond van vriende wat vir my tereggewys het, en gesê, Isak, man, jy moet nie so swets nie. So ek gaan nou vanmorgen terwille van hierdie vriende, gaan ek nou nie so swets nie, maar Max, nee, hierdie is ongebreidelde nonsens, al van die begin af, man. Om hierdie ouens te beskuldig van dangerous ethnic mobilization, synonymous with Afrikaner arrogance and even racism. Kyk man, ek het al baie gesê, ek ken vir Kali redelik, ek sal nie sê ek ken vir hom goed nie, maar ek het al 'n slag of wat saam met Kali gebraai, ek het al 'n slag of wat saam met Kali 'n bier gedrink. Ek kan vir jou een ding sê, Kali mag dalk baie ander dinge wees, ek weet nie, jy kan nou maar 'n lysie maak as jy wil, maar ek het nou nog nie een keer in my lewe agtergekom, dat iemand soos Kali Kriel, of Flip Buys, of Dirk Herman, raciste is nie. Jy kan hulle enige ander naam wil noem wat jy wil, maar wat hierdie stukkie kommentaar van Max oor getuig is 'n oningeligtheid. En 'n onwilligheid om ingelig te word. Want dis nie moeilik om dit uit te vind nie. Dis so maklik soos om aan Kali se deur te gaan klop en te sê, Kali, kom ons braai. So maklik is dit om uit te vind wie en wat Kali Kriel is. Wie en wat Flip Buys is. En nou kom Max. Nou skryf hy, the state is falling apart. Citizens do not get the services for which they pay tax. No one feels safe. Instability bubbles just below the surface. There's an overwhelming paralysis in political leadership. The former liberation movement, which has been in power since 1994, looks a lot like a criminal syndicate. Parliament was burned down and the power is off. Non-racialism is like the Easter Bunny. In this chaos, solidarity has grown to more than 500,000 families and has become one of the most active and capital-strong non-governmental organizations in the Southern Hemisphere. It has built a technical college and a youth university, assists the needy, helps keep communities safe and provides local services. It has its own media company, a radio station, AfriForum Theater and now also AfriForum TV. Boer maak 'n plan on steroids. AfriForum's confrontational onslaught has offended black South Africans, but nowadays there is also a reluctant respect. In the state, everything is stolen and wasted, but solidarity builds. En dis waar hy hoofvaardigheid vir my geleë is. My goeie genigtig, dis nie AfriForum wat gegroei het en hard gewerk het om nie 'n regse organisasie te wees nie. Max, dis jou oë wat oopgegaan het. AfriForum en Solidariteit doen al die jare nog net dit wat hulle doen. Jy het net geweier om dit raak te sien. Jy het geweier om te sien hoe swart mense met respek
oor solidariteit en Afriforum praat. Jy het geweier om op Twitter raak te lees hoe swart leiers sê hoe beïndruk hulle met solidariteit en Afriforum is. Hoe beïndruk hulle met Soltech is, hoe beïndruk hulle is met akademia. Net ander dag, nou het ek daai ou se naam vergeet, ek gaan nou op sy naam kom. Maar dis nie Afriforum wat gaan verander het nie, dis so hoogvaardig van jou om dit te sê. Dis jou oë wat oopgegaan het. Dank die liewe Heer daarvoor. Iemand se oë gaan oop. En dit is eintlik die trant wat hierdie rubriek van jou moes ingeneem het, om waardevol te wees, om regtig iets saak te maak. Pleks daarvan, om te gaan sê, yes, like mense, jammer, ek wat Max de Prees het 'n fout gemaak. Ek het verkeerd na solidariteit en Afriforum gaan kyk. Nou gaan sê jy Afriforum en solidariteit is besig om reg te kom. Kom on, man. Wat is dit nou? Wat gaan dit jou kos om te sê, sorry, ek was verkeerd. Ek het dit verkeerd gelees. Maar dit is regtig so. En Max, jy en baie van die mense wat saam met jou in die Vrye Weekblad operate, gaan nie vir 'n mens wil luister nie, julle gaan dit waarskynlik wil aflag. Maar hoor dit nou maar vanoggend. Julle het soveel voeling met die gemiddelde Afrikaanse Suid-Afrikaner verloor. Man, met die gemiddelde Suid-Afrikaner wil ek amper sê. Julle is so uit voeling uit met hulle. Julle is wêrelde verwyder van dit wat gewone Suid-Afrikaners beleef elke dag. En 'n rubriek soos hierdie is net weer eens die bewys daarvan. Hoor wat skryf hy, Solidarity was actually born and received in sin. Flip Buys was the organizer of the far-right Mine Workers Union, but a very different animal from the father of the Mine Workers Union, Ari Paulus. He's a deep thinker and strategist. Buys studied the Israeli and Polish trade union movements, Histadrut and Solidarność, and so he formed the MWU into Solidarity as a trade union, but ultimately as the core of a group of organizations that want to protect Afrikaans and Afrikaners, not only workers. Buys later involved two young leaders in right-wing politics, Dirk Herman and Kali Kriel. Herman is COO of Solidarity and Kriel is CEO of Afriforum. But Buys remains the brain and philosopher of the movement. Solidarity's participation in the Afrikaner Africa initiative together with the Thabo Mbeki Foundation made me wonder if the winds of change were starting to blow. My impression is that Afriforum leaders have more confidence than in their early years when they were extreme with their provocative rhetoric, politicization of farm murders and calls on right-wing foreign organizations to isolate the South African government. They were certainly using blatant fear-mongering to recruit members. They are still a bunch of wild jackals, but the leadership seems much more politically mature and strategically minded. There is a realization that the crude middle finger at the ruling establishment is counterproductive and certainly not in the interest of Afrikaners. Afriforum wants to get rid of the racist label. No more posting the oranje, blanje, blauw apartheid flag and on social media. En dis die tipe goed wat Max oor Afriforum en solidariteit skryf. En om hulle die heeltyd in 'n regse boks te wil drink.
En daar's 'n verskil tussen regs en konservatief. En niemand het ooit gesê, wie het ooit besluit dat om konservatief te wees 'n sonde is, 'n oortreding is? Max de Pre en die mense wat vir Vrye Weekblad skryf, dis hulle wat dit besluit het. Nou skryf Max, I think there's a case to be made for the argument that solidarity is good for stability. Ek sê, jy sê, hoekom, Max? Ek gaan gou vir jou iets wys. Op 2 Oktober 2020 het ek die volgende Facebook inskrywing gemaak. Dis nog 'n hele paar maande voordat jy daai eerste lig aanskou het. Toe skryf ek op 2 Oktober 2020 op Facebook, hier is 'n waarneming van die kant af, daar gaan 'n dag kom, nie te ver in die toekoms nie, dat AfriForum en Solidariteit se velste kritisie diep dankbaar gaan wees vir die bestaan van die organisasies. Nog 'n waarneming, so van die ander kant af, ons het soortgelyke organisasies nodig om in armer gemeenskappe en townships te begin werk, want hier is 'n calamity of note op ons. Die staat gaan nie baie gou in staat wees om dienste na behoore te lewer en infrastruktuur in stand te hou nie. Vergewe my, maar ek wil so klein bietjie lekker kry. Hy skryf hy dit dan aan die einde. I have never denied Solidarity's achievements, but I have on several occasions expressed the wish that the movement's resources, energy and skills, to a large extent the products of generations of white privilege, be spent on the wider community rather than just white Afrikaners like gift of the givers. Perhaps Solidarity and AfriForum are now moving closer to this, but they still believe that their strength lies in the hundreds of thousands of Afrikaners who keep the movement going with their monthly contributions. I stick to movements such as Defend Our Democracy campaign if I have to get involved somewhere. I'm not a political Afrikaner, I'm only Afrikaans because my parents were Afrikaners and I grew up in that culture and I love the Afrikaans language. I think Flip and Kali are going to be quite relieved to hear this. They will have a serious image problem if I put on my two-tone shirt to hide my Black Lives Matter t-shirt and become an AfriForum member. Ja. Dit wat Max se boodskap aanbetref. Ek is bly Max sien AfriForum en Solidariteit in 'n ander lig. Dis goed so, hopelik kan hy nou daarom vir hulle 'n groter ruimte in hierdie staat skep waarin hy die meningsvormer is. Maar dis onbenullig. Want die ouens wat hy waaroor hy praat, en Flip Buys het in 'n onderhoud eenslag vir my gesê, Max praat oor ons, nie met ons nie. Die ouens waaroor hy praat is besig om die werk te doen wat hulle moet doen. En ek het dit lank al gesê, hoekom wil jy 'n beweging kritiseer wat op 'n ordelike wyse aan 'n demokrasie deelneem? Wat op 'n ordelike wyse aan 'n demokrasie deelneem. Nie afbreek nie, nie afbrand nie. Want regtig waar, dit het tyd geword dat ons in hierdie land vir mekaar sê, die mense wat afbreek en afbrand, hoort nie hier nie. Ek is nou moeg daarvoor om te hoor dat armoede voorgehou word as 'n rede waarom 'n mens 'n hele samelewing tot stilstand moet druk. Alles moet afbreek, alles moet afbrand.
Ek lees 'n ding raak op Facebook wat vra, wat is 'n agtergeblewene? Dis 'n ou wat by 'n busstop staan en wag vir 'n bus wat hy gister afgebrand het. Ek is met die mense wat bou. Ek is met die mense wat georganiseerd is, wat orde handhaaf en ordelik deelneem aan 'n demokrasie. Ek ken nie om wat ek klere is nie. Ek is saam met daai ou. Ons almal het verskillende uitkyke in die lewe. Sommige van ons is konservatief, ander van ons is 'n bietjie meer liberaal. En niemand het ooit gesê dis ongeldige uitkykpunte nie. En ek dink ons kan bekostig om vir mekaar groot ruimte in hierdie land te gee. Me thinks like that. Nou ja, ek het nou lank gepraat oor Max de Pre. Mag dit op goeie grond val. Laat ek 'n sluk kaptein se moer neem. Mense, asseblief, mag julle asseblief daaraan dink om vir Nuuspod te help. Julle kan dit doen deur daai super chat knoppie te druk. Daar's ook 'n super sticker en super thanks as jy later na die onderhoude kyk. Die kanaal doen baie goed deesdae. Ons is nou weer op die drempel van 16.000 intekenaars binne die bestek van 'n week. En ons is nou by 2,2 miljoen kykke verby, op pad na 3 miljoen toe. So ons doen regtig baie goed. Ons het 'n lekker onderhoud met Ian Cameron gehad oor die Bekkie Cele voorval, en ons het so 'n bietjie anders met hom daaroor gesels as die ander media. Ek kon lekker met hom gesels oor die feit dat ek jare gelede met hom gepraat het, na aanleiding van plaasaanvalle, die saak van plaasaanvalle wat hy verteenwoordig het, en dit wat hy op die oomblik verteenwoordig. So ek dink is 'n lekker insiggewende gesprek oor 'n ou wat op die oomblik groot nuus maak in die land. So asseblief gaan luister daardie onderhoud. Dan sien ek 70% van ons kykers is mense wat nie ingeteken is nie. Mense, dit kos niks om in te teken nie. Jy teken net in. En dan die voordeel is, jy kry dan kennisgewings van wanneer ons op die lug is, wanneer ons iets plaas, en jy kan die super chat knoppie druk. So asseblief help vir ons, dis 'n versoek, ons sal julle nooit forceer of dwing om iets te doen nie, en ons stel ons materiaal gratis beskikbaar. Dis vir jou om te besluit of jy ons wil ondersteun. Andersins kan julle geld in ons rekening inbetaal, die is op ons webtuiste beskikbaar, en hier op die kanaal kan julle daar die inligting kry, so asseblief oorweeg het om ons te ondersteun. Ons webtuiste www.nuuspod.com. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. Nou ja, ander groot nuus is die taverneslagtings wat die naweek plaasgevind het. Taverneslagtings dui op 'n diep liggende probleme in die polisie en die strafregstelsel. Dr. Pieter Groenewald, Vryheidsfront Plus leier, het in 'n verklaring aangedui dat die reeks skietvoorvalle sedert donderdag in tavernes in Pinetown, Pietermaritzburg, Katlehong en Orlando in Soweto dui op diep liggende probleme in die polisie en ernstige gebreke in die strafregstelsel. Tot dusver is 22 persone in die voorvalle dood, 22 beseer, waarvan etlike in 'n kritieke toestand is.
Goeie genigtig, dit is, skielik haal ons van Amerika binne 'n naweek omtrent in, met massa skietvoorvalle. En dit is inderdaad, dink ek, die Vryheidsfront Plus, wat die vinger op die knoppie sit daar, dis die probleem. En ek het dit vir julle gewys, donderdag. Daar's allerhande goed wat besig is om te gebeur, mense wat verkeersreëls verontagsaam. Daar is baie duidelik 'n baie groot gebrek. En Ian Cameron, wat dit ook weer uitgewys het, in daardie vegpunt wat hy met die minister van polisie gehad het, ons het baie groot probleme. Netwerk 24, wat ook daaroor berig, Ramaphosa vra optrede na slagting in tavernes. President Cyril Ramaphosa het drastiese optrede gevra na die afgelope naweek se taverneslagtings, wat die lewe van 22 mense geëis het. 'n Reeks skietvoorvalle wat sedert donderdag aand in tavernes in Pinetown, Pietermaritzburg, Katlehong en Soweto plaasgevind het tot dusver ook nog 22 mense gewond of beseer gelaat. En dan News24 wat ook daaroor berig, they came in with the intention to kill. Gauteng top cop on tavern massacre that claimed 15. It's been a bloody weekend across South Africa as 15 people were shot dead at a local tavern in Nomzamo Park, Soweto, leaving 9 people critically injured in hospital. In the tavern in Pietermaritzburg, 4 people were also killed. Gauteng Police Commissioner Elias Mawela said around 12:30, police were notified of a shootout taking place at the tavern in Nomzamo Park. On arrival, police said they found that a 9mm firearm had been used as several cartridges were found on the scene. We believe that there must have been more than one shooter. At this stage, we don't know what the motive for the shooting was, but I can say that the scene looks like the shooters came here with an intention to kill, but randomly so, said Mawela. Dan is daar Fakile Mbak se departement wat regtig groot probleme kry. Meer as 40,000 Suid-Afrikaners, motoriste of Suid-Afrikaanse motoriste is in Mei boetes opgelê omdat hulle sonder 'n geldige rybewys rondgery het. Dit kom neer op ongeveer 1300 boetes per dag. Weens die COVID-19 pandemie was daar 'n grasie tydperk vir motoriste wie se rybewyse tussen 26 Maart 2020 en 31 Augustus 2021 verval het. Die grasie tydperk is 2 keer verleng en Fakile, wat eintlik seker Fakile is. Minister van Vervoer het toe aangekondig dat dit nie weer verleng gaan word nie. Baie Suid-Afrikaners wag baie lank om hulle nuwe rybewyse te ontvang, al het die RTMC gesê die kaarte kan binne 6 weke vervaardig en uitgereik word. Die boete vir 'n motoris wat sonder 'n geldige rybewys stuur is tans R1250. Dit beteken dat beamptes in Mei vanjaar boetes ter waarde van ongeveer R50 miljoen uitgereik het. As julle probleme het met boetes, mense, moet julle hierdie mense gaan sien. Hou vas, ek wys vir julle. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for you vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Nou ja, hier is die mense wat vir jou kan help. Cornelia, hulle daar en hulle span doen baie goeie werk daar. Hulle kan vir jou help. Hulle ken die padverkeerswet uit en uit. En hulle doen regtig goeie werk. So asseblief, gaan sien hulle. Hulle kan vir julle help, vir al maatskappye wat probleme het met boetes. Hulle weet presies wat om te doen, waartoe om te gaan en hoe
om dit uit te sorteer. Hier is 'n lekker stukkie wetenskap nuus. Scientists discover meteorite older than Earth that likely came from a protoplanet. Scientists are discovering all sorts of amazing history told by the meteorites found scattered across the Earth's surface. Now a team led by Jean-Ali Barra, a geochemist from the University of Western Brittany in France, have announced in a study that one such rock is apparently incredibly ancient, predating the Earth altogether. They believe it comes from a long-gone protoplanet, a baby planet that never got the chance to grow up, so to speak. Its name is EC002, and it may provide new insights into the early days of our solar system. Maar, nou lees ek, dat hulle sê, in elk geval, as al hierdie buitenruimtelike rotse en gesteentes en goed wat hulle optel, is in elk geval ouer as die aarde. Het een skeptikus toe nou laat antwoord daar op sterre en planete, maar die feit is, mens stel hulle nie elke dag op nie. So, ek dink tog is 'n waardevolle stukkie wetenskapnuus wat ons op the spaceacademy.org kan kry as jy verder wil gaan lees daaroor. Hoorie so, maar ek vat 'n slukkie. My kaptein se moer is klaar. Mense hier, man, hierdie is vir my snaaks. Onthou julle daai mense wat verlede week gevang is vir die koperdiefstal? Dis vreeslik snaaks. Kyk, hierdie mense is ons hier in Nelspruit gevang vir die koperdiefstal. Nou gaan die koerant en hierdie foto van hierdie vrou word toe nou geplaas. Nou kyk, sy het nou alle waarskynlikheid, dit sy 'n skildklierprobleem of Graves se siekte, wat tot 'n mate baie lewensgevaarlik kan wees. So ek wil nou nie onsympatiek teenoor die siekte wees nie. Maar goeie genigtig, mens kan ook nie help om te lag nie, mens kan ons nou nie jok daaroor dat jy gelag het nie. Mense, die kommentaar op hierdie foto is skreeu freaking snaaks. Met die risiko dat ek nou baie onsympatiek teenoor 'n moontlike siekte gaan wees, lees ek tog 'n paar van hierdie stukkies kommentaar. Janine de Premoller wat sê, is she perhaps a descendant of the late Daisy de Melker? Those eyes. Elton Hurst, hope they haven't bungled this case by placing a photo. En ouma, hoekom is ouma se oë so groot om beter te kan steel, my kind? Elaine van Sail skryf, een oog kyk held toe in die ander een hotel. First glance was the eyes, skryf Alvino. She looked shocked. She seemed surprised. She should have seen it coming. Did she touch a cable that was still connected, perhaps? Ek sweer die vrou is deur 'n lewendige Eskom kabel geskok. Kyk, haar oë maak my bang. Sal ek moer se verbaas, skryf in die Brits. Did she smoke that cable, vra nog iemand. Sy is klaar bang om vanaand 'n oog toe te maak in die tronkselle. En ek wil kyk daar, nee, lyk vir my, ja, dis van die kommentaar wat hierop is, gaan kyk op Facebook, sal julle dit kan sien, hierdie het ek spesifiek gevind, waar is dit nou die naam, Flying News Live Update, maar nou ja, die waarskynlikheid is dat die vrou daar Graves het, en want dit is een van die simptome daarvan,
is dat dit daai ding veroorsaak wat jou oor dan so groot vertoon. Netwerk 24, Lesofie ANC moet nou op 2024 fokus. Die taak nou is om ANC-lede te verenig, laat die faksies begrawe bly. As ons nie verenig is nie, kan ons nie die kwessies wat ons raak takel nie. Dit was Paul Masatile, tesourier-generaal van die ANC se boodskap aan die nuwe provinsiale uitvoerende komitee van Gauteng. Masatile wat die ANC en Gauteng se provinsiale konferensie Sondag aand afgesluit het gesê dis nou tyd om die harte van mense te wen vir die nasionale verkiesing in 2024. Julle sal onthou dat die Gautengse PIK moes in 2 sessies vergader. Die vorige naweek en dan hierdie naweek. Die vorige naweek is die leiers verkies, hierdie naweek is die res verkies. En nou lyk dit vir my sê hulle gaan hulle op 2024 fokus. Petrolprys, wat kan jy verwag as die rand versterk? As die rand oor die volgende 3 weke terugbons, dan gemiddeld so wat R15.70 per dollar, is daar hoop dat brandstofpryse in Augustus kan daal na maande van ewige stygings. Minstens lyk dit in die stadium asof brandstofpryse met heel wat minder gaan styg as die afgelope paar maande, skryf Netwerk 24. En dan News 24, suspended top cop accuses Cele of grand corruption, political interference in letter to Ramaphosa. Deputy Police Commissioner Francina Vuma, who was suspended last week, has launched a broadside at Police Minister Bheki Cele, accusing him of corruption and political meddling as faction fighting rages in the top echelons of police management. On a Wednesday, Vuma fired off a 12-page letter framed as protected disclosure to President Cyril Ramaphosa. She claimed that a string of anti-corruption investigations led her straight to Cele's office and she was now being sidelined. Ek sal nie verbaas wees nie. Nie verbaas nie. En dan in ander nuus, lyk vir my Elon Musk onttrek nou uit sy Twitter frenzy wat hy veroorsaak het. Elon Musk is alleging multiple breaches of the sale agreement in seeking to end his $44 billion bid to buy Twitter, but responding to the latest twist in the long-running saga over Musk's decision to buy Twitter in April, the social media platform said it intended pursuing legal action to enforce the agreement, the BBC reports. Musk said he backed out because Twitter failed to provide enough information on the number of spam and fake accounts. So daar is die storie nog besig om te ontvou, ons hou dit dop. En dan uiteindelik onthou julle wat ek gesê het, dit gaan nie baie lank wees voor Boris Johnson die pad vat nie, my woorde was skaars koud. Ek dink dit was die volgende oggend. So, race on to replace Boris Johnson, jockeying has begun. Dis by Daily Friend wat ons dit lees. Johnson, who has been under pressure in recent times following scandals around the breaking of lockdown rules and lying, announced outside Downing Street on Thursday that he was stepping down as leader of the Conservative Party. He said he would carry on as Prime Minister until the party has chosen a new leader who would then succeed him as the UK's head of government. Post-World War II, only 3 Prime Ministers have been in the position for less time than Johnson: Gordon Brown, Anthony Eden and Alec Douglas. Depending on how long he remains in the post, he may yet serve for the more than 3 years and 11 days that his predecessor Theresa May managed when she was in the position. Nou ja, mense, dit bring ons aan die einde van vandag se nuus. Ek wou nog vir julle ietsie gesê het oor die sluipmoord op die Japaneese eerste minister, maar ek dink dit is daarom goed gedek oor die naweek. So ons gaan nou nie iets verloor as ons nou nie daaroor gesels vanoggend nie. Baie dankie dat julle elke oggend saam kyk. Baie dankie dat julle
Nuuspod so getrou ondersteun. Hier's nou soveel name wat ek elke oggend sien en wat 'n mens nou al herken en mense wat selfs vir mens boodskappe stuur soos Vrydag toe daar nou nie in Stroomop kon wees nie, om te vra, maar wat gaan aan? Is jy okay? So, baie dankie. Dis regtig 'n lekker gevoel, 'n lekker warm gevoel, as 'n mens dink waar ons nou staan. Daar was 'n stadium in hierdie afgelope amper 2 jaar waarin Nuuspod nou al is, wat ek gedink het, ag nee, wat ek mors my tyd. Ek moet regtig maar iets anders gaan doen en die saak oppak. Maar gelukkig het ek nie. Hier sit ons elke oggend en elke ander dag as ons onderhoude op publiseer. Baie dankie vir julle ondersteuning. Onthou asseblief, help ons om dit finansiëel te kan maak en maar meer, as belangriker is dit, gaan teken in asseblief. Dit kos regtig niks nie. Jy druk net 'n subscribe knoppie, dis al. Dis regtig al. Jy hoef niks te betaal nie, dis nie ellelange goed wat jy moet invul nie. Word deel van ons gemeenskap, dit gaan ons help om te groei. Dit gaan ons help dat ander potensiële kykers ons raak sien. En as jy op die manier kan help, dan het jy nou al klaar vir ons op 'n groot deel van die pad gevat, waartoe ons beplan om te gaan. Groetnis, alle heil en seën. George, steek hom stinkie, dis maandag, is 'n nuwe week. Ek praat van môre af met julle vanuit Pretoria. Ek is vir die res van die week daar. 'n bietjie persoonlike sake gaan uitsorteer, maar ons is nie van die lig af nie, tensy daar beerdkrag is. Groetnis. Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel.